Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdag aand en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir elkeen te kan bid vanaand. Ek glo julle het 'n goeie dag gehad en dat julle alles kon doen wat julle moes doen en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid. Dis regtig vir my so lekker om vir julle te kan bid. Baie baie dankie ook vir julle wat sover al gevote het op die poll. Ek sal Vrydag 'n finale besluit maak, maar as julle sien daar is ons twee video's, dan weet julle ons gaan aan soos altyd. Kom ek bid vir ons. Vader, baie baie dankie dat ek die voorreg het om my boetie en sissa voor U te kan neerlê vanaand en net vir U te kan baie baie dankie sê dat U nog 'n dag in ons lewens toegevoeg het. Vader, baie baie dankie vir alles waarmee U ons geseën het vandag, vir al die voorsiening en dankie Here vir alles wat ons kon doen, vir die krag en die wysheid en die goeie moed wat ons gehad het om hierdie dag te kon voluit leef. Dankie dat U vir my boetie en sissa geseën het met goeie rus wat vanaand 'n skof het om te werk. Ek bid vir hulle, Here, en ek sê weer eens so dankie. Dankie vir die voorbeeld wat hulle stel van ten spyte dat dit in die aand is dat hulle moet werk, wil hulle nog steeds werk om 'n toekoms vir hulle te bou en so vir hulle families te sorg. Ek bid vir 'n seën oor hulle werk, 'n seën oor hulle toekoms, 'n seën oor hulle gesondheid, oor hulle hande in Jesus Christus naam. Mag hulle versterk wees vir vanaand se skof wat voorlê. Vader, ek bid ook vir my boetie en sissa wat kan gaan slaap vanaand. Mag elkeen van hulle 'n soete nagrus ontvang. Ek bid dat hulle goeie rus sal inkry en liewe Here, mag hulle kalmte beleef wanneer hulle slaap en ek bid vir rustigheid in hulle harte en dat hulle gemoed so vol vrede sal wees dat selfs hulle drome vol vrede sal wees. Asseblief Here, in Jesus Christus naam. Vader, beskerm asseblief my boetie en sissa vanaand en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. Asseblief Here, dit is my gebed in die kosbare lieflike naam van Jesus Christus. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek môreoggend weer vir ons. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.